Kom ons maak ons Bybels oop by Matteus 24. Ek gaan vir ons uit die 2020 vertaling lees. Voordat ons lees, kom ons bid saam. Heilige Here, wanneer ons nou die woord oopmaak, daaruit gaan lees en dit oordink, wil ons bid dat U ook hierdie woorde aan ons harte en aan ons verstand sal vastbind. In Jesus se naam. Amen. Matteus 24 vers 23. As iemand dan vir julle sê, kyk, hier is die Christus, of hier is hy, moet julle dit nie glo nie, want vals Christusse en vals profete sal na vore tree, en hulle sal groot tekens en wonders doen, om indien moontlik selfs die uitverkorenes te mislei. Kyk, ek het vooruit vir julle gesê, as hulle dan vir julle sê, kyk, hy is in die woestyn, moet nie daarheen gaan nie. Kyk, hy is in die binneste kamers, moet dit nie glo nie, want net soos die weerlig uitslaan in die ooste en skyn tot in die weste, so sal die koms van die seun van die mens wees. Waar die karkas lê, daar sal die aasvoels versamel. Onmiddellik na die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word, die maan sal sy lig nie gee nie, die sterre sal van die hemel val, en die kragte van die hemele sal geskud word. Dan sal die teken van die seun van die mens in die hemelruim verskyn, dan sal al die stamme van die aarde rou klaag, en hulle sal die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met krag en groot heerlikheid. Hy sal sy engele stuur, met luide trompet geskal, hulle sal sy uitverkorenes uit die vier windrigtings versamel, van die een uithoek van die hemele tot by die ander. Leer hierdie les van die vrye boom. Sodra sy takke begin sag word en blare uitstoot, weet julle dat die somer naby is. So moet julle ook, wanneer julle al hierdie dinge sien, weet dat dit naby is, voor die deur. Amen. Ek sê vir julle, hierdie geslag sal beslis nie tot die einde kom, voordat al hierdie dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal tot die einde kom, maar my woorde sal beslis nie tot die einde kom nie. Van daardie dag en uur dra niemand kennis nie. Selfs nie die engele in die hemel nie en ook nie die seun nie, net die Vader alleen. Net soos in die dag van Noag, so sal die koms van die seun van die mens wees. Soos hulle immers in daardie dag voor die vloed besig was om te eet en te drink, om die huwelik te tree en die huwelik uit te gee, tot op die dag van dat Noag die ark binne gegaan het en hulle niks vermoed het, totdat die vloed gekom en allemaal meegesleer het nie. So sal ook die koms van die seun van die mens wees. Dan sal daar twee op die land wees, een sal saamgeneem en ander agtergelaat word, twee sal by die meulemaal, een sal saamgeneem en die ander agtergelaat word. Daarom, bly daarom waaksaam, omdat julle nie weet op watter dag julle Here kom nie. Dit moet julle weet. As die huiseienaar geweet het, tydens watter nagwaak die dief kom, sou hy gewaak het, nie by sy huis laat inbreek het nie. Daarom moet julle gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n tyd, wanneer julle dit nie verwag nie. Tot daar, ons skriflesing. Ons tema vir oggend, die koms van die seun van die mens. So 2 weke gelede het ons gekyk na die tekens van die tye. Hierdie preek volg daarop, verlede week onderbreek met die kinderdiens, met die afsluiting van die kategese. God is vir ons goed. Ons het aan die begin van die diens, het ons gesing, U goedheid Heer, kan ons nie peil nie. En dit is 'n loflied wat lekker sing. Ons kan dit so uit volle borsing. Dis een van die liede wat wanneer ons dit in 'n kerk sing, die mense dit die lekkerste sing. En hierdie woorde is so waar.
Ons moet pas op dat ons dit nie sommer maar net uit gewoonte sing. Sommer maar net sing sonder om te dink wat ons sing nie. God is goed vir ons. Genade ver bo ons verdienste of ons begrip. Dat die God van die heelal soveel moeite met ons doen. Ek het nou die voorreg om hierdie komende woensdag met die graad 7's hulle dienst te hou hier, en dan gaan ons 'n bietjie kyk na die heelal, die God van die heelal, en hoe die heelal in beweging kom, omdat God regeer. Wanneer ons in Romeine 8 lees, hier van vers 19 af, dan sien ons dat ook die natuur, die aarde, is bewus daarvan, dat ons 'n sondige, 'n tydelike bestaan het, 'n stikkende wêreld het. Romeine 8:19, met vurige verlange wag die skepping daarop, dat die kinders van God openlik bekend gemaak sal word, want die skepping is onderwerp aan 'n sinlose bestaan, nie uit eie keuse nie, maar deur hom wat dit daaraan onderwerp het. Die skepping hoop om self vrygemaak te word van die verslawing aan die verganklikheid met die oog op die heerlikheid van die vryheid van die kinders van God. Dan sê hy dat die skepping, die ganse skepping, sug asof dit in geboortepyne verkeer. Jesus, die seun van die mens, moet kom. Ons wag vir hom. Iemand sê so rukkie gelede vir my, Dominee, dit gaan vir my so lekker wees, ek sien so daarna, dat wanneer ek die dag dood is, om my engel in die hemel te wees, daar by God te wees. Toe moes ek vir haar mooi verduidelik, ons word nie engele nie, daar's 'n verskil. Ons is mense. Engele is boodskappers. Hulle is dienaars van God. Hulle bedien God dag en nag. Maar dit is 'n ander wese. Vir ons as mens wag daar iets heeltemal anders as vir die engele. Iets wat 'n engel nooit kan beleef nie. Kan u jouself daaraan indink, dat God vir ons soveel moeite doen, meer as vir die engele, dat hy kom mens word het, dat hy soveel moeite gedoen het, ter wille daarvan, dat ons iets daarvan sal verstaan, dat ons vanoggend nagmaal kan gebruik. Ek het nou die voorreg daar op Rooiberg net hierna om 'n volwasse doop te bedien. 'N jong mens wat kom en sê, ek is reg, my verhouding met die Here is reg, ek wil die verantwoordelikheid neem om self teenoor die wêreld my kindskap te getuig. God wat neerbuig na ons toe. Hierdie term seun van die mens is 'n term wat Jesus self van hom gebruik. Ons lees daarvan in die evangelies dat Jesus self ons van homself praat as die seun van die mens. En telkens wanneer hy daardie term gebruik, gebruik hy dit in 'n situasie waar hy ter wille van ons, ter wille van 'n mens, 'n sieke, 'n blinde, 'n krepele, verlossing bring, uitkoms bring. Met hierdie term wil hy sy solidariteit met ons kom beklemtoon. En sê, ek is nie net seun van God nie, ek is seun
van die mens. Ek kom staan langs jou. Ek is mens net soos jy. Ook ervarings, emoties, een lichaam. Hy het dit vir ons gedoen. Hy het in hierdie tyd wat hy hier as mens op aarde was, een punt bereik, net toe hy weet die einde gaan kom, het hy hierdie tekens ingestel, sodat ons hieraan kan vashou, dat ons weet, daar is een wat weet, wat ek deurmaak, wat ek nodig het. Hy het hierdie tekens gegee, omdat hy weet, ons het dit nodig, iets om aan vast te hou. Hierdie term is iets wat al daar uit die Ou Testament uitkom. Daniël 7 vers 13 en 14 word daar gepraat van iemand wat sal kom. Daniël sien 'n visioen en hy sien iemand wat kom, die seun van 'n mens wat gesag, mag en 'n ewige koninkryk deur God ontvang. Wanneer hy sê, hy is seun van die mens, sê hy, hy is seun van alle mense. Nie net die Jode nie. Die Palestyne sal sê, die Christene onder hulle sal miskien wil hê, hy moes gesê het, ek is seun van die Palestyne. Die Jode sal wil hê, ek is seun van die Jode. Hy is seun van die mens. Hy is ook seun van die Afrikaner, van ons. Dat God, die God van die heelal, in nederigheid, toeganklikheid, na ons toe neergebuig het. Wat 'n wonder. Vanoggend se boodskap, Jesus wat sê, ek, seun van die mens, kom weer. Wees gereed. Daar gaan 'n dag kom, wanneer twee mense langs mekaar gaan sit, twee mense gaan langs mekaar staan, en skielik is die een weg, Jesus in die wolke tegemoet. Hy sê, so sal die koms van die seun van die mens wees. Skielik, soos in daardie dae met Noag, soos wanneer weerlig uitslaan in die ooste en skyn tot in die weste, binne minder as 'n millisekond, so sal die koms van die mens wees. Toe Jesus as mens aan die kruis sterwe en hy roep, Vader in die Gees, gee ek my lewe oor. Met daar die laaste asem wat hy uitblaas, het die aarde oopgeskeer, met daar dooi is opgestaan. 'N aardbewing, die hele planeet het in beweging gekom. Met daar die dag, wanneer hy met die wolke kom, gaan die kosmos in beweging kom. Hy praat van sterre en planete wat gaan val, die son, die maan, alles gaan verander. Sien u uit na daardie dag? As dit vandag sou wees, is u gereed? Ons het nou net nagmaal gevier. Daarom is ons seker, as ons ons vergelyk met al die ander Christene, seker op hierdie oomblik, die mees gereedste van almal. So na is ons aan hom. Kom ons lewe so. Kom ons, terwyl daar 'n wêreld is wat niks vermoed nie, en met hulle alledaagse lewe aangaan, kom ons gaan aan met ons alledaagse lewe, terwyl ons die heeltyd ons oog op die horison het,
Here, is dit vandag. Amen. Here, dankie dat u ons dit gegun het om nog hierdie nagmaal te kan vier voordat u kom. Ons wil onszelf opnieuw aan u wy, ons wil vir u kom sê, Here, ek wil gereed wees wanneer u kom. Ek sal myself herhaaldelik daaraan herinner om gereed te wees. En daarmee saam wil ons bid, kom gauw, Here. Maranatha. Amen.